Goeiemôre Graad 3's. Vandag is Vrydag die 19de Junie en ons gaan oor geometriese patrone gesels vandag. Orde nou eers vir juffrou die getalle in stygende volgorde. Onthou, stygend beteken van klein na groot. Wanneer jy klaar is, sal ons saam na die antwoorde kyk. Jy moes die getalle in stygende volgorde georden het. Kom ons kyk na die antwoorde. 36, 63, 199, 215, 251, 382 en 466. Tel nou in vier's, daar waar jy sit, somme lekker hardop, vanaf 244 tot en met 300. Onthou om die wagge bietjie knoppie te druk, en wanneer jy klaar is, beweeg ons aan na die volgende skyfie. Die volgende aktiwiteit gaan juffrou saam met julle doen. Tel agteruit in tiene, vanaf 500 tot en met 350. 500, 490, 480, 470, 460, 450, 440, 430, 420, 410, 400, 390, 380, 370, 360, en 350. Julle het nou hierdie week bietjie aan kombinasie 22 geoefen. Kyk of jy vir juffrou die volgende sommetjies op jou witbordjie of op jou papier kan voltooi. En wanneer jy klaar is, gaan ons saam na die antwoordjies kyk. Kom ons kyk gou-gou saam. 18 plus 4 geef ons 22. 16 plus 6 is gelijk aan 22. 8 plus 14 is gelijk aan 22. 7 plus 15 is gelijk aan 22. 12 plus 10 is gelijk aan 22. 19 plus 3 is gelijk aan 22. 11 plus 11 is gelijk aan 22 en 20 plus 2 is gelijk aan 22. Voltooi nou vir juffrou die spinnekopdiagram. Jy moet die getalle aan die linkerkant maal met 4 om die antwoorde aan die regterkant te kry. Jy kan hierdie sommetjies ook op jou witbordjie of op 'n papier doen. Wanneer jy klaar is, gaan ons saam na die antwoordjies kyk. Kom ons merk nou saam. 6 maal 4 is gelijk aan 24. 10 maal 4 is gelijk aan 40. 3 maal 4 is gelijk aan 12. 8 maal 4 is gelijk aan 32. 11 maal 4 is gelijk aan 44. En 5 maal 4 is gelijk aan 20. Kom ons gesels nou oor geometriese patrone. Wanneer ons patrone beskryf, is daar sekere dinge in die patroon wat jy moet kan raak sien en vir juffrou kan neerskryf. Jy moet byvoorbeeld vir my kan sê, hoeveel vorms is daar in die patroon? Verskil hulle dalk in grootte? Of gebruik hulle dalk verskillende kleure? Herhaal die patroon of vermeerder hy en as hy vermeerder, met hoeveel vermeerder hy elke keer? En dan moet jy ook vir juffrou kan sê, verminder hy dalk en ook met hoeveel hy elke keer verminder. Beskryf nou hierdie patroon vir juffrou. Jy kan sommer jou antwoordjie op die witbordjie of op jou papier neerskryf. Jy moet vir juffrou kan sê hoeveel vormpies is daar, herhaal hy, vermeerder hy of verminder hy en ook met hoeveel. Wanneer jy klaar is, gaan ons saam na die antwoord kyk.
Hierdie patroon het een vorm. Hy vermeerder, want hier links is daar net een vormpie, dan twee, dan drie en dan vier. So elke keer vermeerder hy met een. Beskryf hierdie patroon nou vir juffrou. Jy moet mooi kyk hoeveel vorms is daar, watter kleure is hulle, herhaal hy, vermeerder hy of verminder hy. Wanneer jy klaar is, gaan ons saam na die antwoordjies kyk. Jy moes vir juffrou gesê het, daar is een vorm of jy kon net die woord reghoeke geskryf het. Dan moes jy vir juffrou gesê het, daar is drie verskillende kleure. En natuurlik herhaal hierdie patroon. Of jy kon dit op 'n ander manier geskryf het wat ook reg is. Jy kon vir juffrou geskryf het drie verskillende kleur reghoeke en hierdie patroon herhaal. Beskryf hierdie patroon. Onthou om te sê hoeveel vorms is daar of watse vorms is daar. Vermeerder hy, verminder hy of herhaal hy? Hierdie patroon het een vorm. Hy het sirkels. Hy verskil in grootte en hy herhaal. Beskryf nou hierdie patroon ook vir juffrou. Onthou om mooi te kyk hoeveel vorms is daar. Herhaal hy, vermeerder hy of verminder hy? Hierdie patroon het drie vorms. Hy het reghoeke, vierkante en sirkels. En hierdie patroon herhaal. Beskryf hierdie patroon ook nou vir juffrou. As ons mooi na die vorms kyk, sal julle sien dat daar dwars reghoeke en regop reghoeke is. Maak seker dat jy al die reghoeke mooi tel, sodat jy kan sien wat met hierdie patroon gebeur. Hierdie patroon het dwars reghoeke en regop reghoeke. Hy verminder en hy verminder elke keer met 1. Kom ons doen nog 'n laaste eenetjie. Beskryf hierdie patroon. Kyk baie mooi. Daar is 'n sterretjie, 'n hartjie, 'n pyltjie en 'n vleur. 'n Sterretjie, 'n hartjie, 'n pyltjie en 'n vleur. 'n Sterretjie, 'n hartjie, 'n pyltjie en 'n vleur. Kan jy vir juffrou neerskryf wat jy sien? Kom ons kyk gou mooi na die antwoord. Jy kon geskryf het vier vorms of jy kon geskryf het sterretjie, hartjie, pyltjie en vleur en hierdie patroon herhaal. Voltooi die patroon. Juffrou wil nou hê jy moet na die patroon kyk en dan moet jy vir my die laaste drie sommer teken op jou wit bordjie of op jou papier. Kom ons kyk gou mooi na die patroon. Appel, lemoen, peer. Appel, lemoen, peer, peer. Appel, lemoen. Voltooi jy nou vir juffrou die laaste drie. Wanneer jy klaar is, gaan ons saam kyk na die antwoord. Kom ons kyk gou weer na die patroon. Appel, lemoen, peer. Appel, lemoen, peer, peer. Appel, lemoen. Kon jy dit reg kry? Peer, peer, peer. Julle sal sien dat die appel en die lemoen elke keer herhaal, maar die peer vermeerder elke keer net met 1. Voltooi hierdie patroon vir juffrou. Daar is 'n son, 'n maan, nog 'n maan, nog 'n maan. En nog 'n maan en 'n wolk. Dan is daar weer 'n son, 'n maan, 'n maan, 'n maan en 'n wolk. Dan is daar weer 'n son, 'n maan, 'n maan. Kyk gou-gou of jy vir juffrou die patroon kan voltooi. Wanneer jy klaar is, gaan ons saam kyk. Kon julle raak sien dat slegs die maan verminder en dat die son en die wolk elke keer dieselfde bly.
Kom ons kyk gou-gou weer na die patroon. Son, maan, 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 wolk. Son, maan, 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 wolk. Son, maan, maan, wolk. Son, maan en wolk. Voltooi nou vir juffrou vandag se tuiswerk werkkaart 4. Juffrou hoop dat julle 'n baie lekker naweek sal hê en somme baie sal speel en lekker sal rus. Ons gesels maandag weer. Totsiens.